Wraak van die vrou in die water, boek 5 in die Clarissa Claivoyant reeks, geskryf deur Adele Reinders. So 'n bietjie agtergrond. Nadat Francois en Clarissa saam die loervinke help vastrek het, is Clarissa nou pad om Stan se as te gaan strooi by God's Window. Daarna wil sy graag vir oulaas by Charles se ou blyplek inloer, voordat hy hoedspruit verruil vir iewers suid van die Kreerwiltuin. Clarissa gaan 'n paar nagte by Anton en Elmien oorslaap en daarna rustig deur die wildtuin ry. 'N Paar nagte in kampe oorslaap en teen volgende week wil sy baie graag by Francois se nuwe huis in Marlothpark aanmeld. Sy vrek al van 'n skierigheid om die plek te sien. Maar soos altyd is daar vreemde afdraai paaie en wendings in Clarissa se lewe. Maar miskien gebeur het net so, dat ons binnekort weet wat van Diana Croxley geword het. Sy was die vrou van die vorige eienaar van die huis wat Francois daar in Marlothpark gekoop het. Wraak van die vrou in die water, episode 1. As jy 'n lewe neem, sal jy nooit weer gerus slaap nie. Om iemand se oë te sien breek onder jou hande, sal jou altyd bybly. Selfs al was dit uit selfverdediging. Daarvan kan hy eerstehands getuig. Hy onthou elke oomblik grafies. Miskien omdat sy bly terugveg het, tot sy haar laaste asem uitgeblaas het. Dit is nog iets wat hy hierdie slegte ervaring geleer het. Mense gaan nie somme net dood nie. Nie eers die sogenaamde swakker geslag laat hulle net afmaai nie. Maar hy moes. Sy lewe het mos daarvan afgehang. Met die probleem uit die weg geruim, verwag jy om geleidelik beter te voel oor wat gebeur het. Nee, wat met jou gebeur het. Want dit was nie iets wat hy beplan het nie. Maar moenie glo nie. Die oomblik toe dit verby was, het dit eintlik eers begin. Hy het gehoop om daarvan te vergeet, nadat hy die probleempie begrawe het. Maar sy laat haar nie net vergeet nie. Sy het teruggekom met 'n wrevel. Eers in 'n droom. Hy het haar liggaam in kristalhelder water sien dryf. Oenskynlik leweloos. Daarna het haar oë wyd oopgegaan en sy deur die water na hom gekyk. Toe sy hom herken, het haar gesig verander en sy het woedend uit die water opgestaan, druip nat. Die een oomblik was sy nog beeldskoon. Die volgende oomblik 'n onherkenbare oorskot. Van toe af is sy altyd daar. Waar haar water is, is sy. Hy kan nie eens meer in vrede bad nie. Sy selfs daar binne. Hy sien haar deur die ruite as het reën. In plasse water wat op die pad staan, swembaddens. Selfs in damme en stroompies. Wat nou? Dit is een ding om teen vlees en bloed te moet beklei. Maar 'n ander, as jou opponent 'n siel is wat nooit rus nie. Vanaand staar sy selfs vanuit 'n glas drinkwater na hom. Water wat aanvanklik kristalhelder en skoon was met haar gesig daarin, wat daarna in 'n swart, verrottende stuk slijk verander het. 'N onaardse kreet ontsnap uit sy liggaam en hy stuur die glas met geweld na die verste muur. 'N man kan net soveel hanteer. Niks meer nie. Hy haal 'n skerp mes uit die laai en sny 'n stuk van die tuinslang wat in sy agterplaas lê af. Daarna vat hy sy karsleutels en stap na sy Nissan toe. Na dese sal hy haar daar aan die ander kant op haar plek gaan sit. Hy is moeg vir beklei op aarde. Dit was 'n mooi dag. 'N Dinsdag, soos enige ander dag van die week. 2 uur in die middag. Windstil
en wolkloos toe Clarissa stansa as vanaf die mooiste uitkykpunt oor die blyde rivier gestrooi het. Sy was alleen. Eers nadat sy vir oulaas haar hart uitgehuil het, bel sy vir Almien. Het jy vir my slaapplek vir vanaand, vriendin? Natuurlik, Clarissa, altyd. Waar is jy? Ek staan nou by God's window. Ek wil hier wegry, binnenkort. Dan het jy dit uiteindelik gedoen. Vreemd hoe goed sy en Almien mekaar oor jare leer verstaan het. Staan sy as. Ja, Almien, dit was tyd. Clarissa sluk 'n paar maal aan die knop in haar keel, voordat sy in staat is om verder te praat. 'N Stem wat vreemd klink in haar eie ore. Ek het gedink, gehoop om vir julle en vir Sjaal. Ons kan braai en vir Sjaal ook oornooi. Weet hy dat jy hier in ons omgewing is? Vra Almien. Nee, ek het nog niks vir hom gesê nie. Nie geweet of ek dalk nie goed gaan voel nie, miskien te ontsteld gaan wees oor wat ek nou gedoen het. Maar weet jy, ek voel eintlik okay. Amper asof ek die lewe met nuwe energie behoort aan te pak. Wel, dit is waarskynlik presies wat Stan sou wou hê, dat jy moet aanbeweeg. Ja, ons het baie daaroor gepraat, en as ek eers sou gaan, sukkel sy die woorde uit, dalk moet sy eers ophou praat en later weer bel. Ek weet, daar is soveel meelewing in Almien se stem, maar dan verander sy die onderwerp. Ons was gisteraand by Sjaal se afskeidsfunksie by die hospitaal. Hy sien baie uit na die nuwe hoofstuk in sy lewe, terug by sy kinders, nuwe uitdagings in sy beroep. En al sê hy dit nog nie hardop ek nie, dink ek hy kan nie wag om meer van jou ook te sien, daai kant van die wildtuin nie. Ek begin ook regtig baie van Sjaal hou, maar beslis aanvanklik net as 'n vriend, keer Clarissa dadelik, al vertel haar lyf vir haar ander story. Haar stem is daarom nou terug, sy voel beter, sommer baie beter. Ek het 'n ander voorstel oor vanaand. Laat ons liever nie braai nie. Ek steek julle al drie vir steak en chips by daai pub en grill om die draai van die plaas af. Ja, dankie, dit sal fantasties wees. Almien begin giggel. Sal ek vir Sjaal bel en hom nooi? Dan hou ons jou as 'n verrassing vir hom. Wel, as jy dink dit sal 'n verrassing wees, moenie sleg voel as hy dit dalk nie kan maak nie. Ek dink hy sal vir oulaas dag en nag werk. Die man is mos 'n heeltemal 'n werksverslaafde. En nie wat ek sal nie sleg voel nie. Maar kom eers plaas toe, dan los ons die oude hier. Jou hoë profiel Mpumalanga kar sien 'n man raak lank voordat hy kan raai dat jy in die omgewing is. Dan is ons geheim daarmee heen. Natuurlik stem Sjaal toe in. Inteendeel, hy beloof om alles anders net so te los om in aand saam met Anton en Almien te kuier. Hulle is dan jarelange vriende van Clarissa en hy wil graag so 'n bietjie meer van haar weet en oor haar uitvra. Hy wil alles van haar weet, want hy is so 'n bietjie in die muismiste oor haar. Die wat? Muismiste man? Nie dat hy regtig weet hoe om idiome te gebruik nie. Hy het die muis aan sy stert beet, of is dit 'n kat? En dit is alles daai ander dokter se skuld. Clarissa weet nie of sy gevlei of vrees bevange moet wees. Toe Almien haar die story vertel van hoe gretig Sjaal die uitnodiging toe uiteindelik aangeneem het nie. Sy, Anton en Almien sit al in die restaurant toe Sjaal bel en waarsku dat hy ongeveer 15 minute laat gaan wees. Maar hy kom. Ons kan dan maar so lank iets bestel om te drink, stel Clarissa voor. Sy probeer rustig klink, min gepla, maar sy weet dat dit regtig akelig sal wees as Sjaal nie vanaand opdaag nie. Hulle bestudeer die spyskaart toe die wit Pajero by die parkeerterrein inry en Sjaal reg langs Anton se bakkie gaan stilhou. Die eetplek is nie besig op 'n gewone dinsdag aand nie. Daar is maar min mense in die plek.
Haastig draf stap Sjaal in die trappe voor op die stoep op. In die deur steek hy vas en haal sy bril af. Hy kyk rond en sien vir Anton wat met die hand waai raak. Hy bere sy bril in sy hempsak. 'N Bril vir lees, ry en werk het Clarissa al agtergekom. Terwyl Sjaal naderkom, kruip sy agter die spyskaart weg. Groot jammer te julle, maak Sjaal verskoning. Naant Elmen, Anton en naant. Toe raak dit skielik stil, vreeslik stil. Sjaal kyk na haar. Sy weet dit, sy voel dit aan. Stadig laat sak sy die spyskaart, net betyds om te sien hoe sy mond haar naam vorm. Hy se bleek soos 'n lap, die blerrie man gaan omkap. Sy vlieg op, maar dan begin Sjaal se gesig straal. 2 tree bring hom tot teen aan haar. Hy gryp en hou haar teen sy borskas, terwyl sy hart klop, sulke snaakse dinge teen haar oor doen. Hy fluister, "Bonjour, Clarisse." Uiteindelik laat hy haar gaan. Gaan sit in 'n stoel langs haar en wend hom tot die dejaars. "Hoekom het julle my nie gewaarsku dat Clarissa hier gaan wees nie?" "Gewaarsku?" vra Elmen met 'n vonkel in die oog. "Wat sou jy dan anders gedoen het?" "Die spoedbeperkings oortree het en nie gevrees het ek kry hartaanval van opwinding toe ek haar uiteindelik hier gewaar het nie," verklaar hy ernstig. "My hart het vreeslik aan die klop gegaan, jong." Elmen stel dit in die regte perspektief. "Toe maar jong, ons het eers vanmiddag gehoor dat Clarissa in die omgewing is. Ons sou jou gewaarsku het." Clarissa stel dit dadelik in 'n ander perspektief, voordat Sjaal dalk 'n idee kry dat sy hier is oor hom. "Ek het Stanse as vandag kom strooi. God's window was altyd vir hom die mooiste plek op aarde. Dit is waar hy..." "Ek sien." Sjaal laat sak sy hand op hare. Vertroostend, hy sien inderdaad, want hy verstaan regtig. "Nou gaan jy vir 'n paar dae by ons kuier. Ek het 'n hand nodig wat kan help uitgooi. Ek werk mos net eers môre. Wat van Vrydag en oor die naweek?" "Dit klink soos Francois. Vrouens is veronderstel om huise mooi te maak." "Okay, ek sal jou kom help, maar wees gewaarsku. Ek is roekeloos as dit kom by uitgooi. As jy nie deeglik kan bewys dat dit iets is wat jy meer as 10 keer die afgelope jaar gebruik het nie, is dit weg." "Wel, wees gerus. Ek het nie eens meer as 10 items in my kombuis nie," spot hy. "Nou wat kom maak ek dan daar?" vra sy. "Wel, om een of ander rede glo ek vas dat dit fantasties gaan wees om jou saam met my in die huis te sien verskaf," antwoord hy. "En jy gaan nie probeer om my voete onder my uit te soen en in jou bed te laat beland nie?" vra sy sag toe die ander twee opstaan en 'n draai op die dansvloer gaan maak. "Nee, Clarisse, op jou tyd, jou pas." Hy is dodelik ernstig. "Dankie, Sjaal. Dan bly jy volgende week ook hier in ons omgewing?" "Nee, ek wil maandagoggend vroeg in die pad val. Ek het beloof om iemand te gaan help 'n bachelor inrig in Marlothpark." "Die bachelor kan wag, man." Hy draai sy kop skeef. Bruin oë vra, "O, so mooi. Net 1 weekie meer, asseblief, Clarisse. Ek is so amper op pad daardie kant na jou toe." Clarissa slaap elke aand by Anton en Elmen. Soms kuier die vriende saam by Sjaal in die huis. Soms doen hulle iets saam met hom in die omgewing, as hy nie by die hospitaal werk nie. Maar sonderdagaand breek onvermydelik aan en Sjaal is nie lus om Clarissa die volgende week te sien gaan nie. Anton braai vir oulaas 'n varkribbetjie of 2 by hulle plek. Sjaal vra saggies vir Clarissa, "Bly nog net 2 dae, asseblief, Clarisse." "Maar jy werk dan, Sjaal, en soms werk jy tot baie laat in die aande." "Ek weet, maar dan spandeer ons kwaliteit tyd in mekaar se geselskap, al is dit net 1 uur of 2. Ons leer mekaar ken, en ek besef al hoe meer hoe kosbaar jy vir my raak, Clarisse." Selfbeheersing
van staal laat haar antwoord, Nee, Sjaal, morgen kuier ek saam met Elmien en dinsdag aand slaap ek in Satara, ek het klaar bespreek. Ek moet ongelukkig reg te gaan. Ek het beloof om vrydag in Marlothpark by my vriend te wees. En natuurlik reis sy deur die wildtuin en slaap nog 'n aand in Satara oor. So ken ons haar al van altyd af. Elmien knip oog vir haar en toe vir Sjaal. Wel dan is ek dankbaar dat ek Clarissa, wel julle almal, hierdie afgelope paar dae kon sien, want julle raak ook nou vir my baie goeie vriende. Sjaal spreek haar naam uit soos wat haar ma haar as baba wou laat registreer. Claire en Isa. Dit was die beste verrassing van my lewe, sê Sjaal. As hy dit doen, klink het so mooi, so spesiaal. Wel, ek maak geen verrassings ooit weer vir jou nie, nooit ooit weer nie, keer Clarissa. Op jou ouderdom was het glad nie goed vir jou nie. Sy spot altyd oor sy ouderdom, al het sy intussen agtergekom dat hy dieselfde jaar as Anton gebore is. Dit maak hom slegs 'n jaar ouer as wat sy en Elmien is. Ouderdom, in jou geselskap voel ek soos 'n tiener seun. Daar doen hy dit weer. Klits elke greintjie vrouwees in haar op. Hy skuif boonop nader, totdat sy been aan haarre raak, en toe skuif hy sy regter stewel tussen haar sandale in. Sy wil hom 'n vuil kyk gee, maar weet dat het glad nie die boodskap is wat haar oë weerspieel nie. Daar staan waarskynlik geskryf, dat hy maar agter sy stewels aan kan klouter. Maandag deur die dag is het Francois wat wil seker maak dat sy wel nog steeds op pad Marlothpark toe is, dat sy nie iewers vasgehaak het en weer in 'n drama of twee beland het nie. Maar nee, sê sy vir hom, sy is regtig nou in hierdie stadium eers op pad Wildtuin toe, maar teen Vrydag sien sy vir hom in Marlothpark. Word vervolg.